Ek is die alfa en die omega, die begin en die einde sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die almagtige. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede vir u van God ons Vader, van Christus Jesus ons Here, deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Ons gaan vanmôre saam lees uit Matteus hoofstuk 7, daarvanaf vers 13 tot en met vers 29. Matteus 7:13 tot 29. Voordat ons saam lees uit die woord van die Here, kom ons buig ons hoofde, dan bid ons saam. Almagtige God en Hemelvader, Here, dis vir ons 'n groot voorreg om ook op hierdie wyse vanmôre te kan stil word voor U. Ja, al kan ons nie in die kerk bymekaar kom nie, is ons in gees saam en bring ons aan u die, die lof en die eer en die aanbidding wat u toekom. Here ons kom lê le, ons lewens voor u neer. En ons dank u vir u goedheid en u genade en die liefde wat u ook aan ons bewys. Wat ons glad nie verdien nie. Want uit onsself is ons niks anders as sondaar mense nie. Ons is geneig tot die sonde, ons is geneig tot die haat Ons is geneig tot die eie ek. Here en ons dankie dat u op die wyse ook dan vanmôre ons gelei deur u die Gees om ook na hierdie uitsending te luister. En ons gebed is dat u dan ook vanmôre daar waar ons mag wees in ons huise of waar ook al dat ons met aandag en omsag sal luister na u woord. En dat u deur die werking van u Gees ook in ons sal werk. Ons dankie vir ons gemeentes se werksaamhede wat op 'n beperkte wyse steeds aangaan. En dankie dat ons daar waar ons steeds beweeg 'n ligdraer kan wees, elkeen van ons. En mag ons dit ook wees dat ons instrumente in die hand sal wees om ook te bly verkondig van u goedheid en u genade en u liefde. Here, ons bid vir die wat siek is. Daar is baie van ons families en vriende wat geaffekteer is en geraak is deur hierdie COVID-19 pandemie. Baie mense is in die laaste week of twee ook oorlede. Daar's baie van ons wat wat hartseer is. En ons bid en vra dat U ook vir ons vertroosting sal bring. Daar is ook die wat ook nou met COVID gediagnoseer is in ons eie gemeente ook. Ons dink in besonder aan 'n ander snyman wat op die stadium in die hospitaal is. Jopie en Janiek Bormann wat ook by die huis aansterken deur hierdie ding worstel. Maar daar's ook mense van buite ons gemeente. Ons dink aan pastoor Wynand Minhaar van die AGS en sy gesin. Ag en so is daar baie ander ook in ons gemeente en ons gemeenskap en ons dra hulle in op en ons vra Here dat u tog ook daar as dit u wil is genesing sal skenk. En Here gee vir ons krag en bemoedig ons elke dag waar ons elke dag in vrees lewe waar ons elke dag moet hoor hoeveel nuwe gevalle is daar. Here dat ons sal onthou dat u bly in beheer. U is die almagtige. En dat ons in u alleen vashou. Ons bid dan ook dan nou dat u met ons sal wees en besonder as ons na u woord blaai en dat ons nou ook sal luister met aandag en ons sag en dat U dit sal wegneem wat skeiding bring tussen nie en ons en dat U tot elkeen van ons sal spreek. Ons bid hierdie dinge in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. Geliefdes, ek lees dan vir ons saam uit Matteus hoofstuk 7 vanaf vers 13. Gaan indeur die nou poort want breed is die poort en wyd is die pad wat na die verderf lei en daar is baie wat daardeur ingaan want die poort is nou en die pad is smal wat na die lewe lei en daar is min wat dit vind maar pas op vir die valse profete wat in skaapsklere na julle kom en van binne roofsigtige wolwe is aan hulle vrugte sal julle hulle ken 'n mens pluk tog nie druiwe van dorings of vye van distels nie sodra elke goeie boom goeie vrugte maar 'n slegte boom dra slegte vrugte 'n goeie boom kan geen slegte vrugte dra nie en 'n slegte boom ook geen goeie vrugte nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Nie elkeen wat vir my sê, Here, Here, sal ingaan in die koninkryk van die hemele nie, maar hy wat die wil doen van my Vader wat in die hemele is. Baie sal aan daardie dag vir my sê, Here, Here, het ons nie in u naam geprofiteer en in u naam duiwels uitgedrywe en in u naam baie kragtige gedoen nie. En dan sal ek aan hulle sê, ek het julle nooit geken nie. Gaan weg van my, julle wat die ongeregtigheid werk. Elkeen dan wat na hierdie woorde van my luister en dit doen, hom sal ek vergelyk met 'n verstandige man wat sy huis op die rots gebou het. En die reën het geval en die waterstrome het gekom En die winde het gewaaie en teen daardie huis aangestorm en dit het nie geval nie want sy fondament was op die rots en elkeen wat na hierdie woorde van my luister en dit nie doen nie sal vergelyk word met 'n dwaase man wat sy huis op die sand gebou het en die reën het geval en die waterstrome het gekom en die winde het gewaaie en teen daardie huis aangestorm en dit het geval en sy val was groot En toe Jesus hierdie woorde geëindig het, was die skare verslaa oor sy leer, want hulle het want hy het hulle geleer soos een wat gesag het en nie soos die skrifgeleerdes nie. Geliefdes, tot sover uit die woord van die Here, salig is ons as ons die woord van die Here hoor en dit ook in ons harte bewaar. Nou geliefdes, soos jul weet, as ons al weer in 'n tipe van 'n grendel staat, ons is op 'n Sondag môre en ons kan nie uit ons huise kom om kerk toe te kom nie. En soos wat dit maar gaan met elke grendelstaat, is daar natuurlik nou 'n klomp boodskappe wat vanmôre vir u gestuur word. Waarskynlik is daar ook familie wat jy nie eers geweet het as 'n kerk nie stuur al vir jou ook nou al boodskapies van hulle pastoor of hulle dominee aan. En so word ons gebombardeer met 'n klomp boodskappe. Maar nou daarin is ook 'n positiewe dat ons darm op dië manier die evangelie versprei kry. Nou daar nou meer moontlikhede is vir mense om die evangelie te hoor en dis wonderlik. Maar my bekommernis met hierdie baie boodskapies wat so uitgestuur word en hierdie baie prediking en al hierdie al hierdie mense wat nou ook videotjies maak is dat ons baie keer net hoor van die een kant. Dis hierdie soetsappige boodskapies, daar's daar's hoop en daar's troos en daar's al hierdie ding en dit is so, dit is goed en dit is wel en dit is wonderlik. Ons mag die Bybel gebruik en ons mag ook vir mense bemoedig en ons mag ook troos en ons en ons moet dit ook doen. Maar die woord is 'n tweesnydende swaard. Daar's ook 'n ander kant. En daarom dat ons vanmôre dan ook so bietjie stil staan by Matteus 7 en kyk wat is die ander kant. Nou hierdie gedeelte wat ons gelees het is deel van die bergpredikasie of die bergrede, soos wat baie het in die Bybel seker op die opskrif ook gesien het. En dit is waar Jesus besig is om die volk te leer op die berg. En dan gaan dit in besonder dan hier in die eerste woorde is dan die die verbondsvolk, die die gelowiges van daardie tyd wat daar rondom Jesus sit en vergader en hulle luister na die woord van die Here. Maar dit is ook bedoel vir die kerkvolk. In ander woorde, ek en jy, ons wat vandag lewe, mense regoor die wêreld, gelowiges wat aan die woord van God vas hou, ook hierdie gedeelte is vir ons belangrik. En dan hoor ons hier aan die einde van die bergrede hier waar ons gelees het Hierdie dringende oproep, hierdie dringende waarheid. As die Here sê, daar's net twee moontlike paaie. Daar's 'n breë weg en daar's 'n smal weg. Daar's 'n breë poort en daar's 'n smal poort en jy's of op die een of die op of op die ander. Daar's nie jy huppel nie daar rond in die vel daar eenkant op 'n op a, op jou eie paadjie nie. Daar's net een van hierdie twee. Die breë of die smal weg. En elke keer wanneer jy die evangelie hoor, dan moet jy 'n keuse maak of vir die een of vir die ander een. Ag en dis ook nie iets niets nie. Ons sien dit reg deur die Bybel. Daar is hoeveel voorbeelde daarvan. Al die groot name doen dit. Moses en Josia en Dawid en Jesaja, Elisa, Jeremia, noem dit maar op. Vat maar bijvoorbeeld Jeremia 21 vers 8 waar daar staan: "So spreek die Here." Kyk, ek hou jou die weg van die lewe voor in die weg van die dood. Dit is twee moontlikhede, in die weg van die lewe of die weg van die dood. Jy moet kies. Of jy's vir Jesus Christus of jy's teen Jesus Christus. Of jy's op die breë weg waar jy saam met die wêreld maar gaan of jy's op die smal weg, die nou weg, die weg van Jesus Christus, die moeilike weg. En soos ek sê, reg deur die Bybel kry ons hierdieselfde gedagte. Daar's die twee weë. Die breë en die smal. Daar's die twee poorte die breë en die smal. Daar's die twee groepe mense, die baie en die min. Daar's die twee bome, die goeie en die slegte. Daar's die twee boere, die verstandige en die dwaas. En regdeur die skrif regdeur die eeue sê die Here, daar's 'n keuse om te maak. En daar is net een regte pad. Daar is net een smal weg. Daar's net een verlosser. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. En niemand kom na die Vader behalwe deur my nie sê Jesus vir ons in Johannes 14 vers 6. Dit is maar nou so dat die wêreld vandag het hierdie gedagte dat alle paaie lei na Rome. Alle deure maak oop na die hemel toe. Dit is dood eenvoudig net nie so nie my lieve broer en suster. Die Dali Lama is nie die weg na die hemel nie en ook nie die Paus nie en ook nie Boeddha nie en ook nie Mohammed of wie ook al nie. Daar is net een weg nadiemo. En dit is Jesus Christus. Ons maak baie keer die fout ons mense, en dis sal baie keer hoor op mense sal vir jou sê, maar wat nou van mense wat dalk nou nie glo nie, maar hulle lewe 'n baie mooi lewe. Sal hulle nie ook gered word nie? En ons ken sulke mense. Ons ken mense wat glad nie in 'n kerk is nie, hulle glo nie regtig in die Here nie, maar hulle het goeie 'n goeie lewe. Hulle gee vir die armes, hulle help waar hulle kan. Hulle is liefdevol teenoor hulle medemens sal hulle nie ook gered word nie Nee my liewe broers en susters daar is net een weg daar is net een smal weg en dis die weg deur Jesus Christus Aan die begin van hierdie bergpredikasie daar in Matteus 5 kry ons die saligsprekinge En die eerste twee saligsprekinge kan ons sien as die as die twee deurkusyne van die smal weg dis waar deur ons moet gaan Die eerste eener lees ons van Mattheus 5 vers 3 as daar staan: Salig is die wat arm is van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. En dis vir ons baie moeilik om te verstaan. Dis vir ons baie moeilik om te erken dat ons arm van gees is, dat ons iets kortkom, dat ons dit nie uit onsself uit kan doen nie. Ons kan nie maar net 'n goeie, mooi lewe lei nie. Ons is arm van gees. Maar dis een ding wat ons moet doen. Ons moet dit erken. Ons moet dit voor die Here bring. Die ander kant, die ander deurkusyn vind ons by die tweede saligsprekinge wat sê salig is die wat treur want hulle sal vertroos word. Waaroor treur hulle? Hulle Hy treur oor hulle sonde. Daar moet 'n erkenning wees van skuld. Daar moet 'n bewus bewuswording of 'n bewusmaking wees van van wat verkeerd is in my lewe. En dis die twee, die twee deurkusine. Aan die een kant moet ek sê ek kan dit nie alleen doen nie. Ek is arm van gees. Ek het iets nodig. En aan die ander kant Ek is sondaar. Ek kan nie voor die Here kom nie. En dan bo hierdie kusyn die groot opskrif los die eie ek daar buite. Paulus skryf in 2 Korinteërs 5:17 die volgende, hy sê daarom as iemand in Christus is, is hy 'n nuwe skepsel. Die ou dinge het verbygegaan. Kyk, dit het alles nuut geword. Die twee w of die twee paaye stem dan ook ooreen met die twee poorte. Daar's 'n breë poort en 'n breë pad en daar's 'n smal poort en 'n smal pad. En die een is wat ek sê, dit is breed en daar's baie mense wat daarop loop, man, dit is lekker. Daar's geen beperkings nie, daar's geen struikelblokke in jou pad nie. Jy kan maak soos jy wil. Ja, daar's baie keuses wat jy kan uitouef. Jy kan een of al jou menseregte uit uitoefen as jy wil. Dis ook oukei, okay, sê hulle. Maar as jy op daardie pad as wil ek jou herinner aan Spreuke 16:25 waar daar staan dat die weg daar is 'n weg wat vir die mense reg lyk maar die einde daarvan is die wee van die dood. Dis die breë weg. Aan die ander kant kry jy die smal weg, die noupaadjie en die noupoort. Dis die weg van Jesus Christus. En dis 'n moeilike pad. Dis 'n pad van selfopoffering. Dis is 'n pad van van die kruis opneem en hom volg. En niemand het nog ooit gesê dis maklik nie. Inteendeel, die Here sê self dit gaan taai wees. Ons kan gaan lees in Johannes 6 vers 66 lees ons dat Jesus het vir die mense gepreek en gesê dis hoe dit is, dis wat hulle moet doen. En dan lees ons het 'n klomp van hulle weggedraai en gesê nee, dis te moeilik. Hulle kan nie dit doen nie. Daar's net te veel, dis te hard. Hulle kan nie hierdie hierdie pad volg nie en daarom het hulle weggedraai van die Here. Die keuse is in die twee poorte en die twee w het 'n ewigheidsimplikasie. En daarom is dit belangrik dat ons die regte een sal wees. Die breë pad begin maklik. Sieltjies sonder sorg, jolly patrollie, man, jy kan self met 'n brandewyn in die hande doen as jy wil. Hoekom nou nie? Dit lyk asof daar 'n roltrap aan die einde van die van die tonnel is wat jy saam saam mee na Hemel toe gaan, maar dit is nie. Jy sal met skok agterkom dat dit op die einde baie vinnig baie ongemaklik raak. Psalm 1 vers 6 sê: "Die Here ken die weg van die regverdiges, maar die weg van die goddelose sal vergaan." Daar's twee heeltemal uiteenlopende paaie. Dis twee verskillende groepe mense op hierdie verskillende paaie. Daar's baie op die breë weg want dis die maklike weg. Dis die voor die hand liggende weg. Dis die een wat wat reg lyk vir die mens. En daarom is daar so baie wat daarop gaan. Ten spyte van die waarskuwing wat ons in die skrif kry, sê dit is nie so maklik nie. Ons moet soek na die nou weg, na die eng weg. Die nou poort is nie om net oopkop te dink oor die saak nie. Die nou poort is en weg soos wat ons gereformeerde voorouers gedoen het. Dis die weg wat ons moet stap. Maar ons mense bly afdwaal op hierdie verkeerde paai. Hoekom? Wat s'ie rede? Nou, ons kry die antwoord in vers 15. Die Here sê pas op vir die valse profete. Pas op vir die wat wolwe is en in skaapsklere na julle toe kom. Pas op vir hierdie klomp wat met Bybelse woorde en Bybelse gedagtes kom hulle preek goed en is nie uit en uit verkeerd nie maar iets kort. Wat is dit? Wat kort? Die smal weg. Die en weg, die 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 nou poortjie. Dis wat kort. Hulle prediking het baie troos en baie bemoediging maar daar's baie min of niks van sonde en sonde besef en bekering nie. En dis wat my bekommernis is as ons al hierdie preke van almal deesdae kry en luister oggend is iets niets nie my liewe broer en suster. Dit is al so deur die eeue. In die Ou Testament lees ons ook daarvan. Jeremia skryf daarvan in hoofstuk 8 vers 11 die volgende. Hy sê hulle genees, hulle verwys na die valse leraars en hy sê hulle genees die verbreeking van die dogter van my volk op die maklikste manier deur te sê vrede, vrede terwyl daar geen vrede is nie. Let op die meenigte van leraars wat daar is net besorg om die mense se gehoor te streel. Dis die waarskuwing wat Paulus weer vir Timoteus gee. Hy sê pas op. Pas op vir die dominees en die pastore wat vir jou 'n lekker kerk bied. Want 'n lekker kerk met 'n lekker geloof. 'n Geloof wat vir jou sê dit hoef nie moeilik te wees nie. 'n Geloof wat vir jou sê kom net soos jy is. Jy hoef niks op te offer nie. Jy hoef nie 'n kruis op te neem nie. Jy hoef niks af te staan nie. Al wat jy moet doen is maak 'n klein plekkie in jou hart vir liewe Jesus. En dan sal hy jou seën met voorspoed. En hy sal jou seën met huweliksgeluk en hy sal jou seën met seksuele bevrediging en hy sal jou seën met welfaart en hy sal jou seën met gesondheid. Your best life now. Soos die bekende Amerikaanse predikers sê. Moenie sukkel die man Wat sukkel jy dan plootera in die modder rond? Leef jou beste lewe nou, your best life now. Dis wat hy sê. Dis 'n lewe waar daar baie voordele is. Daar's min nadele, daar's min opoffering, daar's min gehoorsaamheid. En uiteindelik is daar geen of niks vrug nie. En uiteindelik gaan ons maar net so saam met die wêreld. Daar's geen getuienis in die wêreld nie. Ons ons versmelt maar so saam met die res van die wêreld en ons lyk like maar net soos die wêreld. En op die ou einde is daar niks van die evangelie oor nie. Daaroor waarsku Paulus ons ook in in Galasiërs as hy skryf, hy sê ek verwonder my dat julle so gou afvallig word na 'n ander evangelie toe terwyl daar geen ander is nie. Behalwe dat daar sommige mense is wat julle in die war bring en die evangelie van Jesus Christus wil verdraai. En dan gaan hy verder, hy sê praat met die gemeente in Galasië, hy sê 'n getroue prediker soek nie die guns van mense nie. Hoor wat skryf hy sê as ek nog mense behaag dan sou ek nie 'n dienskneg van Christus wees nie. Maar ek maak julle bekend broeders dat die evangelie wat deur my verkondig is nie na die mense is nie. Die evangelie is nie daaroor om jou beter te laat voel nie. Die evangelie is nie soos die Engelsman sê net 'n pep talk om deur die COVID ding te kom nie. En daarom dat daar so min op hierdie weg is want dit is 'n so tweesnydende swaard en die evangelie is hard en dit is regheid en dit roep ons op tot verantwoordelikheid. Ons kan nie maar nou omdat dit nou swaar gaan sê ag wat nou kan ek maar leef soos ek wil en ek kan maak soos ek wil nie. Nee. Daar is 'n breë weg. En as jy dit gaan doen dan is jy besig op die breë weg breë weg te te wandel. Maar daar's 'n nou weg. 'n Nou weg van opoffering. Van opstaan vir dit wat reg is verleef soos wat Jesus vir jou van jou vra. Diegene van julle wat deur die noupoort is en diegene van julle wat nou op die smal weg is, weet dit. Daar is miskien maar min van ons wat op hierdie weg is. Maar die een wat verseker op die weg moet wees, daardie een is daar. Dit is Jesus Christus. En dis waarna ons vashou. Amen.